that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast. My kleerweer. Hier staan ek vandag in die teenwoordigheid van God, ons familie en vriende, en beloof aan jou my hart. Ek beloof om altyd vir jou medisyne te bring as jy siek is. Ek beloof om vir jou koffie te bring, al is ek nikkerig. Ek sukkel daarmee soms. Op 'n ernstige noot, my engel. Ek beloof dat ek jou altyd sal bystaan en jou nooit en nooit jou sy sal verlaat nie. Ek beloof om altyd my bes te doen om te luister, om jou te hoor en dan te antwoord wat jy nodig het. Ek kan nie beloof dat jy altyd van my antwoord gaan hou nie, maar ek sal altyd my bes te probeer vir jou. Ek sal daagliks streef om 'n goddelike vrou vir jou te wees, iemand op wie jy kan trots wees. Ek sien uit na ons toekoms saam. Ek het jou lief. Ek bly ons kon net 'n tweede keer doen. Ek het jou lief met my hele hart. Ek het jou lief met 'n passie wat nie in woorde beskryf kan word, maar net met drukkies, soene en om na jou te staar met verwondering, met jare se avonture aan jou sy. Ek beloof om eerlik en getrou te wees. Ek beloof om jou lief te hê die res van ons tyd hier op aarde. Vandag sê ek I do, maar ek sê eintlik ek sal. Ek sal jou vashou. Ek sal langs jou sy staan deur goed en sleg. Ek sal jou veilig hou. Ek sal jou eerste stel. Ek sal jou geluk, jou geluk, voor die van my eie stel. Ek sal dankie sê. Ek sal jou die middelpunt maak van alles wat ek doen. Ek dedicate myself aan jou geluk en jou welstand. Ek beloof om jou guiding light te wees. Ek beloof om die man van die huis te wees en die spore agter te los vir ons kinders. Ek beloof om jou warmte te wees in die koue. Ek beloof om jou rusplek te wees wanneer lewe te veel raak. Ek beloof om jou altyd te beskerm teen alle en enige kwaad. Ek beloof om saam jou te staan teen al jou moeilikheid en te beklei teen jou seer in hierdie lewe. En ek beloof om na jou te kyk wanneer ek dieselfde nodig het. Ek beloof om jou en ons gesin te lei in die naam van ons Here. Ek beloof om jou beste vriend te wees en te bly. Ek beloof waar ons gaan, gaan ons saam. Vandag omring deur die mense wat vir ons lief is, die mense vir wie ons lief is, kies ek jou as my vrou. En ek is trots om jou man te word en om my lewe een te laat word met jou, ne? Ek sal jou ondersteun en inspireer. Ek sal jou meer en meer lief hê. Ek het gebid dat God my sal lei na hierdie besluit wat ek vandag neem en ek loop in vandag dat daardie gebede gehoor en vervul is. Deur die druk van die verlede en die onsekerheid van die toekoms, beloof ek aan jou en aan hom my getrouheid en om die pad te loop langs jou saam met die Here. Ek het jou lief. The night.